Lucille Snell moet al voor sonop achter die kospotte inspring om die gesin se ligte aan die brand te hou. Glam Guru moet hierdie moedige moeder se voorkoms red. Ons het 'n besigheidsplek wat ons begin het. Ek het baie gesacrifice. Daarom sit ek vandag hier by jou en want wat jy vir die anders kan doen, ek dink jy kan seker iets aan my doen. Dis Glam Guru. Hierdie Sondag aand 5:30 op Kyknet. Mooi wees was nog nooit so maklik nie.